Goeiemôre. Dis 'n voorreg om vanoggend weer saam met jou vinnige woord te kan deel. Filippense 4 vers 5 sê vir ons die volgende: Maar moet oor niks bekommerd wees nie, maar bid oor alles. Vra alles wat julle nodig het van God, terwyl julle hom dank vir alles wat hy doen. Ek dink soms raak ons verlore in die feit dat ons net die hele tyd goed nodig het en dat ons die hele tyd goed van God vra. En so gereeld vind ek myself op 'n plek waar ek nie noodwendig dankie sê vir die klein goedjies in my lewe nie. Dat ek nie noodwendig dankie sê vir die goed wat hy reeds in my lewe gedoen het nie. Jy sien, is wanneer ek vashou aan wat hy reeds vir my gedoen het en ek aanhou dankie sê, dat ek die deur oopmaak vir goed wat hy môre in my lewe wil oopmaak. Glo jy vandag dat die Here vir jou 'n groot toekoms het en dat hy vir jou sy heerlikheid oor jou wil uitstort? Begin vir hom dankie sê in alles wat jy doen, soos wat jy bid met smeking en soos wat jy hom vra vir die goed wat jy nodig het. Hou aan om vir hom dankie te sê. Hou aan om hom die eer te gee en hom die lof te gee.